Die moeilike omstandighede waardeur ons gaan, is dikwels die bewys dat iets nuuts in ons gebou word. Romeine 8:18 sê, ons huidige lyding vergelyk nie met die heerlikheid wat in ons geopenbaar sal word nie. Elke uitdaging is 'n geleentheid om nader aan God te beweeg en sy krag te ervaar. Beproewings is nie daar om ons te breek nie, maar om ons te vorm en God se heerlikheid te laat skyn. Rig jou oë op Jesus. Fokus op jou identiteit in hom en nie op jou foute nie. Onthou, genoeg is genoeg. Spandeer tyd in sy teenwoordigheid sodat sy krag in en deur jou kan werk. Psalm 34:19 sê, die regverdige het baie verdrukkinge, maar die Here red hom uit hulle almal.